Ach nee, wat die somer is hier, nee. Ja, man. Ons skrik nie. Hierdie ookie skrik ons hiervoor nie. Ons lag daarvoor, nee. Nou broeders, is dit baie dankie vir 'n voorreg om weer die woord van die Here te bedien. Dit is vir my altyd 'n voorreg om saam met u te wees. En hierdie prentjie is eintlik 'n boodskap toe ek nou vanoggend hierna kyk en ek stuur hom deur vir Charles. Waarom twyfel jy? Vra die Here. Kan ons op twee maniere interpreteer. Dis jy en ek wat as gevolg van een of ander aanslag of een of ander uitdaging of een of ander probleem in ons lewens met ons hande met 'n vraagteken so by die kop staan en sê, ag Here, werk die woord, is my gebede, kom dit by u uit, en al die vrae wat met twyfel gepaard gaan, maar die ander prentjie wat ek hierin sien is Jesus, wat so na ons kyk en sê, waarom twyfel jy? Na alles wat ons gesien het, en alles wat ons beleef, en alles waarvan ons lees in die woord, is het eintlik vreemd vir die Here, dat sy kinders twyfel in sy almag, en in sy krag, en waartoe hy in staat is. Jy weet, twyfel is iets, wat ons vasbind, vasketting, wat ons vashou om werklik waar in blydskap, met vrede, met geloof, en met 'n volkome verwagting dat God se beloftes in vervulling sal kom in ons lewens op een plek bly staan. Baie van u kan getuig van u lewe asof dit voel dat jou finansies, jou werk, jou besigheid, jou gesondheid staan vas op een plek, vasgeketting, vasgebind. Daarom lees ons in Jakobus 1 vers 6 wat die woord van Here kom en hy sê, want hy wat twyfel, daardie woordjie twyfel is diakrino, en ons moet weet wat verstaan dit, wat sê die woord, hy wat twyfel, beteken dit, dis nie sommer 'n uitdrukking, ek twyfel nie, dis 'n boodskap wat ons uitstuur in die geestelike dimensie, in hierdie konteks, dui dit op iemand, wat van die waarheid verskil, dis wat twyfel eintlik beteken, diakrino beteken, daar is 'n waarheid, maar ek verskil van hierdie waarheid, want kyk na al my omstandighede, en kyk na al die dinge in my lewe, en mag net hierdie een betekenis van die woordjie diakrino, vir ons vandag versigtig wees, om nie weer te twyfel, in die waarheid van God se woord nie, diakrino beteken, iemand wat wonder oor die waarheid, kom ons gaan 'n bietjie terug en ons dink aan Adam en Eva daar in die tuin Eden. Die Here praat met hulle en hy spreek tot hulle woorde van krag en oorwinning, woorde van deurbrake. Hy stel hulle aan as sy beeldtenis en gelykenis om te bewerk en te baar. Die Here God vertrou die mens met alles wat hy geskape het en hy sê, julle moet oor al hierdie dinge heers. En dit het 'n paar woorde van die duivel gekos om hierdie twee mense te laat twyfel. Is dit so dat God gesê het? En onmiddellik het Adam en Eva binne die konteks van diakrino verval wat sê hulle het begin verskil van die waarheid. Daarom is dit gevaarlik om te twyfel. Jy weet, twyfel, sê die woord, is soos 'n geweldige storm op die see. Hy sê, hy wat twyfel is soos 'n golf van die see, wat deur die wind gedrywe en voortgesweep word. En Tertius het reg in die begin van hierdie diens al reeds gepraat en gebid, en gesê, Here, daar is soveel storms, daar is soveel dinge waar ons moet besit, daar is soveel verkeerde winde wat ons pad langs kom, wat ons wil indompel in 'n staat van diakrino, van twyfel, om te verskil van die waarheid wat in God se woord is. Daar is golwe wat voortgesweep word, en wat ons verdrink, wat ons lewens vernietig. Sulke winde en golwe saai verwoesting, en dit is hoe die boot lyk, as ons begin twyfel, nadat die Here gesê het, klim op hierdie boot en vaar oor na die ander kant.
Vaar oor naar die andere kant van jouw gezondheid. Vaar oor naar die andere kant van jouw financiën. Vaar oor een opdracht van die Heere wat hij sê, daar is een bestemming, daar is iewers wat ik wil hee, je moet uitkomen. Vaar oor hier die see met al zijn golven, met al zijn winden van verwoesting, maar u en ek hoef nie te vrees vir hier die dinge nie. Want as ons begin twyfel en vrees, dan lyk die boot waarmee ons vaar, uiteindelik soos hierdie boot. By 'n bestemming waar ons nie wil wees nie. En ek ervaar in my gees, dat is baie mense vandag, wat hulle self by 'n bestemming vind, waar jy nie wil wees nie. 'N bestemming waar die Here nie wil hê jy moet wees nie. Waar die wind en die seile van jou boot, en die boot waarin jy vaar, lyk soos hierdie boot. Jy wil nie hier wees nie, ek praat nie van hierdie plek nie. Jy wil nie wees aan jou gezondheid waar jy is nie. Jy wil nie wees met jou finansies waar jy is nie. Jy wil nie wees aan jou werk of jou bezigheid. Noem dit wat jy wil, Here. Dit is hoe my lewe lyk op hierdie stadium. En dan kyk die Here ons en hy sê, waarom twyfel jy dan? Diakrano, waarom verskil jy dan van hierdie oprechte waarheid wat verkondig en geproklameer is die Here? Hierdie waarheid waarvan ons gesing het in elke lied. Mag hierdie dag vir elkeen van ons wees, 'n dag waar ons gebonde ingekom het met vars sterk touwe, maar soos 'n Samson krag dit uit mekaar uit sal ruk, het sê Here, ek is meer as 'n oorwinnaar. Want is het oprechte geloof in die woord van die Here, wat ons gaan in staat stel om een geest van Samson te openbaar, om daar die touwe van twyfel, maak die saak in wat er facet van jou leven is, stikken te breek, en hier die Filistyne uit mekaar uit te slaan nie. Die woord sê, lende lam te slaan nie. Ek hou van die woord. Lende lam te slaan nie. En om dit te kan doen, kom ons gaan kyk wat sê die woord van Here in die boek Jeremia 1 vers 4. Hierdie kan die begin wees van 'n nuwe story in ons lewens. Hierdie kan die begin wees van waar ons gebonde ingekom het, maar waar ons hierdie touwe sal stikkend ruk in hierdie gebou en sal uitstap met een woord van die Here. Hy eselskakebeen. Dit klink absurd dat hy eselskakebeen gegryp het. 'N vars eselskakebeen sê die woord, né? Is ek reg? En hy 1000 Filistyne lende lam geslaan het. Want een woord van die Here wat jy vars ontvang in hierdie dag, kan jou in staat stel, nie net om stikkend te ruk, of uit mekaar uit te ruk die touwe wat jou bind neem, want elke kerkdienst is 'n diens waar die Here ons in staat stel, om hier die krag van die woord te gebruik, en uit mekaar uit te ruk, ons twyfel en ons vrese, en ons wanhoop en verwagting, maar as ons uitstap in daardie deur, dan word ons weer gebind. En dan kyk ons weer na die storms. En ons hoor die geloei van die winde. En ons sien hier die geweldige 10 meter, 12 meter, 15 meter golwe op ons afgaan. En die woord van die Here het tot my gekom. Daarbaar. Dit beteken, dis iemand wat praat. En hierdie is nie net iemand nie. Hierdie liede wat ons gesing het, is nie net liede nie. Hierdie woord wat gepredik word, is nie net 'n woord nie. Maar is 'n woord van God wat werk, vir die wat daarin glo, sê Tessalonisense. Dis iemand wat praat en daardie iemand is die Here. Dis iemand wat iets verklaar. Hy sê dit. Hy proklameer dit op nuut in ons midde. Hy proklameer dit op nuut in jou lewe, jou hele adres. En dis iemand wat iets beloof. Jy sien broeders, dis wat God het nog nooit verander nie. Hy is dieselfde gister, vandag, tot in alle ewigheid. En hy sê, jy het hier ingekom gebonde, vol wanhoop, met baie twyfel. Jy het hier ingekom met duisternis in jou lewe, maar ek is nie 'n aannemer van die persoon nie. Ek wil nog steeds iets in jou lewe proklameer, sê die Here. Is God nie goed nie? Dis iemand wat iets sê, waarvan hy oortuig is. En God is oortuig van die feit, dat jy en ek kan uitstaan
of opstaan vanuit de lende lam ervaring, om die wat de lende lam ervaring, of dit wat de lende lam ervaring in ons levens bewerkstellig, lende lam te slaan met een woord wat hij voor ons geeft. God is oortuig daarvan. Ik wil net die hand op sien, Here, dankie. Jy is oortuig daarvan dat ek 'n oorwinnaar kan wees. Jy is oortuig daarvan dat ek hier kan uitstap soos 'n Samson en die Filistyne lende lam kan slaan. Dan gaan hy aan en sê in vers 5, voordat ek jou, kyk, hier praat die Here van drie fases in ons levens, wat hy iets in jou gedagtes wil laat wakker maak, wat hy iets in jou gedagtes wil plaas, sodat jy kan afbuk en 'n eselskakebeen kan vat en sê, Here, met hierdie woord stap ek hier uit. Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou alreeds geken. Wow. Voordat my pa of my ma eers geweet het van my, het God al geweet van my en het geweet van jou. Jy het nie per ongeluk in hierdie wêreld ingekom nie, man. Jy sê sommer te hier jy wat wonder of die Here aan jou dink en of die Here jou ken nie. Jy hoef jezelf nie eens voor te stel aan die Here nie. Want hy sê ek het jou geken van voor die modderskoot af. En voordat jy uit die lichaam voortgekom het, het ek jou geheilig. Met ander woorde, voordat jy jou eerste asem teëgegee het, en die skreeu geskreeu het, sê die Here, het ek jou alreeds geheilig. Ek het jou tot 'n profeet vir nasies gemaak, sê die Here. Ons lewe in 'n land wat hierdie teks swanger is om geopenbaar en gebore te word. Ons lewe tussen baie nasies. Is die waar nie? Dis nie net ons Afrikaners wat in hierdie land bly nie. Daar is Kosas en daar is Zulus. Daar is Portugese en daar is Grieke. Daar is Jode en daar is Engelse. Daar is Amerikaners en daar is Pedies. Ons lewe in 'n land wat hierdie woord van God vanuit hierdie kerk en uit die lewens van hierdie mense wat gebonde ingekom het, wil sê, ek wil jou roep om my woord te gaan verkondig onder nasies in Suid-Afrika. Kom ons gaan na elkeen van die gedeeltes toe. Voordat, sê die Here, ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou al reeds geken. Daar het die woordjie voordat, een sterem, wat beteken iets wat beplan is vir 'n spesifieke bepaalde tyd. Heer het jou beplan vir 'n spesifieke bepaalde tyd, en daar die tyd is nou, daar waar jy jouself in bevind. Die omstandighede van hierdie dag, die Here was nog nooit onverhoeds betrap met enigiets wat in jou lewe gebeur het nie. Dis juist as gevolg van daardie vreemde winde, daardie geweldige storms wat die Here vandag kom en hy sê, luister man, ek is nie verbaas nie, ek is nie onkant betrap nie, ek het al lank al reeds jou vir jou beplan vir iets spesifieks, vir 'n bepaalde tyd. Hy sê, voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken, Jatsaar, sê die woord, ek het jou met my hande in 'n spesifieke vorm ingedruk, amper soos wat 'n pottebakker 'n pot maak daar by die pottebakkersoonde, vir 'n spesifieke doel, en jy is nie hier, omdat jy net terloops hier is nie, jy is hier, omdat die Here by jou werk, of in jou werkloosheid, of by jou besigheid, in jou siekteprognose van hierdie oomblik, te kan uitstaan en sê, Here, ek vat een eselskakebeen, en ek gaan die vijand lende lam slaan. Hy sê, voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Wow. Wow, ons dien een groot God. Jouda is die woordje wat beteken, ek het jou in aanmerking geneem. Ek het reeds kennis geneem van jou. Ek weet van daar die oomblik wat God jou in die moederskoot begin vorm het. Daar die oomblik toe niemand nog geweet het van jou nie, sê die Here. Hy sê, van voor die grondlegging van die aarde, sê die Here, het ek jou alreeds in aanmerking geneem. Wat dit eintlik beteken, het ek alreeds elke gebed wat jy bid, het ek alreeds verhoor.
Elke uitwaag, elke situasie, elke omstandigheid, ek het jou in aanmerking geneem. Maar vanochtend sê die Here, neem ek jou in aanmerking op een speciale manier. Ek het jou goed gekeer. En weer eens, broeder, sister, dan maak je saak hoe jy ingekom het nie. Heere God, sê as jy gebonde aan enige iets, duisternis, omstandighede, hy sê, ek het jou lankal alreeds goed gekeer. Om my beeldenis en my gelijkenis te wees en om te heers, so wat ek oorspronkelijke plan gehad het, waarvoor ek jou gevorm het. Die aarde bestaan nog, so wat ek het geskep het, sê die Here. Die diere, die veld en alles is nog steeds diezelfde, maar ek soek wachtend op manne en vrouwen wat in beheer kan kom en sê, ek neem beheer oor dit wat God my aan oor al gestel het. Dan die tweede gedeelte, en voordat jy uit die lichaam voortgekom het, het ek jou geheilig. Dit laat my denken aan, was het Johannes die Doper? Dit was sy ma wie sy naam Elisabeth was, ne? Johannes die Doper, ja. Toen Maria inkom in die vertrek, swanger met Jesus Christus, toen het Johannes die Doper, was een paar weke van geboorte af, in die moederskoot van Elisabeth, en toe sy inkom, toe spring hier die kleinkie in die maag van Elisabeth rond. Dit was nie net een gewone skop van baak of ach, prachtig. Nee, dit was een ander spring daar gewees. Dit was een spring van opgewonderheid. Dit was een spring van die vervulling van die Heilige Gees. Wat God sê, hy sê, jy is gebaar met my kracht, man. En die wereld, en die engele wacht met groot verwachting. Hy sê, die aarde wacht met reikhalsende verlangen op die openbaarmaking van die kinders van God. En het kan vandag begin. Hy sê, ek het jou geheilig. Simpson was geheilig, lang voordat hy gebore was, toe God sy geboorte aangekondig het. Het die Heere gesê, van voor sy geboorte af, het God gesê, hierdie sal een Nazarener wees. Kan jy sien, Pieter, as God na jou kyk, dan kyk jy nie so wat jy nou is nie, hy kyk jou van voor die grondlegging van die aarde, toe hy aan jou gedink het, en toe hy op een bepaalde tyd neergedaal het, en jou gevorm het, in die skoot van jou moeder, en die psalmdigter sê, Here, jy het my kunstig geweef, in die skoot van my moeder, kunstig, dis tyd dat ons moet kunstig begin optree, in die hand van die Here, om die Filistyne om ons te kan weerstaan, en lendelam te slaan. Kaudash is die woordkie, ek het jou vir iets speciaals voorbereid, sê die Here. Ek het jou afgesonder vir iets specifieks. Weet jy wat daar iets specifieks is, die situasie waarin jy jou alreeds bevind. Dit beteken jy moet nou alles opgee in Rusland gaan evangelisatie werk. Nee, nee, hy sê daar waar jy jouself nou in bevind. Daar die boot met die stikkende seile en die stikkende romp. Die Here kyk na jou en hy sê ek het jou nie gemaakt om so te lyk nie man. Laat daar lig kom en laat daar herstel kom. Kyk, ek maak alles niet, sê die Here. Die ou dinge het voorbij gegaan. Ek maak dit splinter niet, sê die Here. Om iemand aan te stel, om iemand te bestem. En kind van God, as jy dalk vandag werkloos is, of jy dalk bezig om jou werk te verloor, denk net aan hierdie woorde, en die woord van God het tot hom gekom en hy het gesê, voordat het ek jou al geken, voordat het ek jou al geheilig, ek het jou geroep vir een tyd soos hierdie. Iewers het die Here dit gesê vir iemand. Ek kan nie het, was vir Esther, ja, een vrou, nogal, ne? Ja, het gesê, is jy nie dalk geskape vir een tyd soos hierdie nie. Dis toe haar lewe op die spel was. Dis toe die hele Joodse volkse lewe op die spel was. Die Here wag nie vir 'n oomblik wanneer jy finansieel voorspoedig is en vir 'n oomblik wanneer jy jou werk kry en baie gelukkig is en voel, jou kan jy lekker terugsit en jy kan 'n lekker glas melk drink en 'n lekker biltonkie eet. O, is die Here nie goed nie? Nee, hy kyk na hierdie boot wat stikkend uit mekaar geruk is en hy sê, ek het jou geroep, ek het jou geken en ek het jou geheilig. En dan vers 5, ek het jou tot 'n profeet
geroep. Kom ons kyk 'n bietjie. In hierdie konteks wat beteken now be, wat dui op iemand wat die leiding moet neem. Dit is die eerste roeping van 'n profeet. Hy moet rigting aandui. Jy moet wys wat is die waarheid van die lewe. Jy moet wys wat is die waarheid van Gods woord. Hy sê ek het jou geroep tot 'n profeet om iets te gaan doen, om leiding te neem, om te wys hoe dit gedoen moet word. Iemand wat die waarheid uitborrel uit sy binneste, maar ook wat die waarheid uitleef. Dis nou be. En God het ons allemaal geroep dat die waarheid van sy woord nie gebondenheid van twyfel veroorsaak nie, maar 'n borrelende nou be wat sê, maar daar staan geskrywe. Ons hoef nie te vrees vir enige wind van die regering. Ek praat nou van uitsprake of enige opdragte of enige uitverklarings of enige wette of wat ook al om ons. Moenie bang wees wat in Suid-Afrika gebeur nie. Hierdie woord sê en die woord van die Here het tot jou gekom en hy het gesê. Maar die oomblik as ons kyk soos Petrus na die storms in die hoogte van hierdie golwe en die geloei van die wind en toe hy sy oë van Jesus afhaal, toe sak en Jesus gryp hom en hy sê, waarom twyfel jy? Waarom is jy bang, klein gelowige? Is ek nie by jou nie? Ek wil vandag verklaar, God is vir Suid-Afrika. Hy het nie hier ons hier geplaas, net om hy hier jy te wees nie. Hy het nie ons hier geplaas, om aan het uitgedruif te word nie. Hy het ons hier geplaas, om onder nasies profete te wees, in alles wat jy doen. Ek het jou tot profeet vir nasies gemaak. Nou taan, wat dui op, ek het jou georden, ek het jou bestem, ek het vir jou iets spesiaals. Jy is geskape na my beeldenis, na my gelykenis. Jy sien, wanneer ons begin kla oor dinge, is dit eindelijk wanneer ons begin weerstand bied teen die waarheid van Godse woord. En die Heer het dit gehaat, die murmurerende, klaande, twyfelagtige volk Israel het juist as gevolg van hulle twyfel in die waarheid van Godse woord en in die waarheid van sy belofte wat hy deur Moses gespreek het. En ons het nie net Moses nie, ons het die hele woord van die Here. Het die Here gesê, nou maar goed, dit sal vir jou wees wat jy gesê het. Vir 40 jaar sal jy in die dorre woestyn uitsterf, daardie geslag, sê die woord van die Here. Gemaak beteken, jy het 'n toekoms. Ach, en dan dank ek daar hoe tekst sê, ek gebruik het elke keer en ek raak nie, ek is nie apologeties nie, ek het gedagtes aangaande jou, sê die Here. Gedagte van vrede, nie van onheil nie, om jou 'n hoopvolle toekoms te gee. En mag daai toekoms begin op die 9de van die 9de maand 2018 vir almal van ons wat vandag hier sit. Destiny. Dit beteken destiny. Die Here het ons geroep om te midde van hewige storms, kom ons vergeet van die rest van die wêreld, maar kom ons vergeet van Frankryk en Rusland en Amerika nou, en ou oom Donald Trump met sy kuiver, kom ons begin ons wêreld 'n bietjie kleiner trek, en ons trek het na ons land Suid-Afrika, ons trek het hier na ons dorp Pretoria, of waar jy ook al van, trek het na jou besigheid, trek het na jou plaas, trek het na jou huis, trek het na jou werk, trek het na jou finansies, sê Here, Here, hierdie hewige storms, jy het my geroep, te midde van die hewige storms, om die Heilige Gees wind te span, op die koers na ons bestemming. Jy sien, waar is 'n ander wind wat waai. Daar is 'n mooi koorkie, daar is 'n wind wat waai, soos hy nou daar waai. Maar dis nie 'n koorkie nie, ne? Ja, Heilige Gees, ons moet die stem van die Heilige Gees ken. Dis hoe ons allemaal uitgaan uit hierdie gebouw vandag. Wat die Here sê, klim op jou boot, en vaar na die oorkant. Watter oorkant, Here? Die oorkant van my bestemming vir jou, sê die Here.
die oorkant van my gedagtes van vrede vir jou, die oorkant van alles in jou leven, wat ek gesê het, 'n hoopvolle toekomst. En span die seile, dat die Heilige Gees wind, die die seile sal waai, en jou op koers sal hou. Ons moet die stem van die Heilige Gees reer ken, anders loop ons gevaar om skibreek te lei. Johannes 3 vers 8, die wind waai waar hy wil, en is daar die wind wat vandag waai, die hierdie gebouw, ag ek die heerlijkheid van die Heere alreeds voel waai, toe ons die liede gesing het en ons hande opgehef het, en gesê het, laat die dromme en die shofars blaas, en laat ons die heerlijkheid van die Heere besing, en kom ons hef ons hande op, en die Heilige Gees wind gewaai, ons weet nie van waar af hy gekom het nie, nie hy het nie gekom hier van vooraf nie, hy het gekom van daar waar jy sit, en ons weet nie waarheen hy kom, en waarheen hy gaan nie, maar vandag weet ons, die Heilige Gees maak die saak wat richting heeft. Hy lei my op een pad van oorwinning tot oorwinning. Hy lei my door al die storms en die vreemde winde, sal ek sy wind laat waai in die seile van my leven om uit te kom by die hoopvolle toekomst wat God vir my in gedagte het. Want die oomblik as ek daarvan afwy, dan vat die ander wind jou. Is dit so dat God gesê het, dan vat die ander wind jou. Jy sien die koninkryk van God, is daar nie een tweede plek nie. Daar sit die oorwinnaar. Ek het sy vrijdagochtend vroeg, saam met my seun ontbyt geëet, en toe sê hy vir my, kan jy onthou, toe 2001, nou baie van jy sal het ook seker onthou, die eerste program, was het Big Daddy, die reeks oor TV, wat het Big Brother, kan jy dit onthou, waar die klomp daar geïsoleer was in die huis, en hy vraag my, hierdie vraag, en dit het my nogal geruk, hy vraag my, kan jy onthou wie het eerste gekom? En ek kan onthou, dit was Ferdi Rabi. Kan jy dit onthou? Kan ek jy handen sien as ek op die rechte gehoor? Ja, jy onthou dit. Maar kan jy onthou wie tweede gekom? No. Maar ons het onthou wie het eerste gekom. En God wil hy ons met eerste kom, hy sê daarom, as ons meer as oorwinnaars, ek ken hierdie begrip van tweede kom, daar is nie een beste tweede plek nie. Ek het enig so'n klein bekerkie gewend, toe Charlie Weir my het mekaar geslaan, en daar bloefde by Golden Blast Lab. Het met mekaar uitgeslaan, man. Dis daar waar ek op een boks het vir die rest van my leven. Ek het daar ingekom by daar die boks kruid, en ek gedink, Cassius Clay, want hy was nog nie Muhammad Ali nie. Hier kom ek! Maar ek het nie aggeneem van Charlie Ware nie, en na die einde te roep hulle my naam op, ek sit daar in een hoek vir wie is een stikkend geslaan, wat gaan ek vir my pa sê, wat gaan my broer sê, en roep op, Phil Burger, Golden Gloves, Boshoff, en ek doe, wat nou, ek het die prysie gewen, die bekerkie gewen, vir die beste verloorder, shame, ek het die bekerkie net daar gelos, en ek het nooit vir iemand verder tot ek in hierdie gemeente gekom het. Want daar is hier ding soos die beste verloorder nie. Maar daar is iets soos die beste wenner. En broeders en sister, kom stel die seile van ons levens en die wind wat ons lei as meer as oorwinnaars. Maar in al hierdie dinge, sê die Heere, is ons meer as oorwinnaars. Jere, hoe vandag? Ek weet nie, maar laat die wind net waai, Jere. En jy sal een stem achter jou hoor. Ek weet nie, van waar af hy kom nie. Wat sê, wanneer jy links of rechts moet gaan. Waar ek vandag uitkom, Jere, dat weet ek nie. Wat er facet in my as oorwinning. Want ek weet nie, waarheen hier die wind my drijf nie. Maar as die wind van die Heilige Gees, halleluja. En as het daar die wind is, dan weet ek. Maak die saak hoe ek daar uitkom nie. Ek is op pad na oorwinning. 1 esels kakebeen. 1 woord van die Heere, ach, ek wil hy gedeelte vir u lees. Dis hier in Rigters, hoofstuk 15. En toe hy Samson gebind by Legi kom, hoor wat sê die woord, toe juig die Filistyne. Hier Filistyne, Hebreeus beteken, een immigrant,
Hij hoort niet in jouw leven, nee. Hij vat alles. Kijk maar wat gebeurt. Oral waar ons, jy kry meer Chinese winkels deesdae. Of wat jy Afrikaans spreek in die winkels kry. Kan iemand sê, ouch. Ja, dis waar. Jy kry meer Nigeriërs wat op die straat staan. As het die Afrikaners wat hierdie land gebou het, tot waar hy is vandag. En hulle juig hierdie Filistyne. En so juig die Filistyne dalk ook oor jou, toe hier ingekom het en het gejuig en gesê, dit gaan jou nie help nie. Vielburger praat nonsens. Dit beteken niks nie, en hulle juig en hulle jubel. En jy kom hier gebonden in. Jy sal net so uitkom, sê die Filistyne. Hierdie week gaan dieselfde wees as verlede week. Juig, hulle kan hier die gejuig van die Filistyne hoor. Maar dis die waar hierdie story eindig nie. Maar die gees van die Here het oorvaardig geword. Dis die juig waarna ons moet luister. Het oorvaardig geword en die touwe wat aan sy arms was, het geword soos linne drade wat in die vuur brand en sy hande het versmelt. En die bande, skus, het versmelt van sy hande af. En hy het die esels, een vars esels kakebeen vers 15 gevind en sy hand uitgesteek en het geneem. Neem vandag die woord wat God met jou praat oor jou gezondheid, wat God met jou praat oor jou bezigheid, oor jou werkloosheid, oor jou lamlendigheid waarmee jy hier ingekom het. Daai dinge wat jou skaam maak, daai dinge wat jou voel soos 'n verloorder, daai dinge wat jou laat voel soos 'n uitgeworpene. Neem hier die woord van die Here vandag. Hy die esels kakebeen geneem en daar 1000 man mee verslaan. En hy het hierdie plek kakebeenshoogte genoem. Ek dink kakebeenshoogte sal mooi lyk hierbo. Op ons naam nie nou nie reg. Maar luister, hy het dit kakebeenshoogte genoem. Want is daar die woord van God wat my deurgetrek het. Amen, gaan skryf daar en gaan noem daar die woord voor die aangesig van die Here en sê, Here, vandag het ek hier die woord gehoor, hier die lied wat ons gesing het, o Here, ek onthou daar die een sinsnede, ek onthou daar die een versie, o Here, en daarom vat ek hierdie kakebeen en ek slaan dood, Here, ek noem het kakebeenshoogte. Toe kloof God die holte wat by Lages is en daar kom water uit en hy het gedrink, sy gees het teruggekom en hy het weer opgelewe. Daarom noem hulle dit Roepersfontein tot en met vandag toe. Ach, ek dink ek het klaar gepreek. Het ek die woord van God het klaar inslag gevind. En as het nie het nie, kontak my dat ek hierdie tekste vir jou kan deurstuur. Want is vir jou en vir my uiters lewensnoodsaaklik om 'n esels kakebeen te vind en om ons seile reg te draai in die wind van die Heilige Gees op die pad vorentoe. Laat 0909 en 9 plus 9 is mos 18, ne? 0909 18. Wow, is dit nie wonderlik nie? Laat dit vir ons 'n beginpunt wees wat ons sê, Here, daar is my, wat is dit nou weer, daar is my kakebeenshoogte, en die Here sê, ja, daar is jou Roepersfontein. Here, dankie, dat elke persoon vandag gebonde is deur siekte, nou in sy liggaam, nou in haar liggaam sal voel, Here, dat daar die gebondenheid van die prognose, van daar die pyn, o Here, versmelt soos bande aan sy hande, dat daar 'n deurbraak van genesing sal kom, dat die man en die vrou wat sukkel is om 'n werk te kry, Here, ons kry soveel boodskappe, hy is werkloos, en is dringend, o Vader, u ken die dringendheid van ons uitroep vandag, Here, hier by Roepersfontein, hierdie oomblik, Here, dat jy hierdie week vir hulle deur, 'n magtige deur sal oopmaak, vir besighede, Here, wat voel hulle is gebonde,
gebonden met die economie, Vader, dat daar een machtige deurbraak zal komen. Dat hulle deure lange later als 5 uur sal moet oophou vir die hoeveelheid wat inkom. Heere, ek bid het in Jesus naam. Wat is die woord wat sê, hoopvolle toekomst? En daar die toekomst begin al reeds nou, sê die Heere. Die toekomst is die volgende jaar, het is nou 9/9/18. En dat ons die heerlijkheid zal ervaren en zien. En ons werken, waaraf voor ons geen vooruitgang is nie. Sê wie, sê die Heere. Voor ons werken waar daar geen verhoogings is nie, of bevorderings is nie. Sê wie, sê die Heere. En die Heere het een woord tot ons gesprek. En hy het gesê, ek het jou geken, ek het jou geroep, ek het jou geheilig. Ek dank je daarvoor. In Jesus' naam, amen.